wat laas naweek teen voortrekker te staan gekom het en as wenners uit die stryd getree het. Dis Pienaar wat die wedstryd vir ons gaan begin. Hy skop die bal daar na die oorkant. Lewisic wat die bal inwag, hy vang hom skoon. Sit die bal op die voet. Affies wat hom afskop. Diamantveld so ver onder stewige druk hier deur Affies. Dis die hakker van Duyk wat nou sy eerste lyn gaan lyn staan gaan voer. Affies wat die bal in neem, goeie lyn staan deur die manne in wit. Rolmaal beweging wat van stapel gestuur word. Dis van Duyk hier agter by die bal beheer. Affies wat goeie meters wen. Steeds Affies wat vorentoe beheer en met die los gemaal. Goeie dryf daar deur Affies. Affies wat nou 5 meter kort van die doellyn is. Affies wat losbreek. Dis die buitesenter Marits. Hy stamp eenvoudig net vir Lewisic af. Nou sit Marits vir die bal lewendig hou. En is Pitches. Pitches wat oorduik. Affies vir die eerste punte van hierdie wedstryd aanteken. Uitstekend gedoen deur die buitesenter. 'N maklike skop wat wag hier op Pienaar nie. Pienaar, hy tree nader. Tref die bal baie baie goed. Dis 2 punte. Telling wat aanskuif na 7-0 in die guns van die wit. En dan ook George Whitehead wat aan die agterlyn afrig. Lewisic tree nader. Tref die bal baie baie goed. Lewisic, hy draai dadelik om. 3 punte wat bygevoeg word tot die tellbord. Telling wat aanskuif na 7-3 in die guns van Affies. Staan. Hy staan so tussen Pienaar en Purchase. Skuman, sterk skrim deur Affies. Agste man wat optel, loop pad Skuman na Pienaar, Pienaar na Marits in 'n gaping. Marits, hy probeer een man afstamp. Hy's 1 meter kort van die doellyn. Nou is dit weer Skuman. Hy duik oor. 5 punte vir Affies. Dit is skrim wat goed funksioneer. Diamantveld wat nie die druk kan absorbeer nie. Telling wat nou 12-3 is met die skop om te kom. Pienaar wat die bal goed tref. Hy voeg 2 punte by die tellbord by. Telling wat... Man, Pienaar wat wag vir die bal. Nou Pienaar met oorslaan gee na Marits. Groenewald teen die agterlyn. Grobler wat wag vir die bal. Groenewald met 'n foppan gee. Hy word plat getrek 5 meter kort van die doellyn. Nou weer Marits, hy gee na Pienaar en dit is Haman wat oorduik. Uitstekende tempo gehandhaaf deur Affies. Pienaar wat weer gaan aanlê palle toe. Tref die bal goed. Hy is tussen deur die mikke. 2 punte wat bygevoeg word. Telling nou 1. Alles hier aan die diskant vir Diamantveld. Sterk skrim wat hy wil gee. Manus wat die bal voer. Diamantveld onder druk. Telt in die diskant. Hy sit die bal op die voet. Rolskop wat hy deursit. Viljoen wat agterna sit. Daar's geen mens vir Affies nie. Viljoen. Pitches vir die bal. Daar's 'n set. 3. Is dit 'n 3? Dis 'n 3 vir Diamantveld. Viljoen. Vir die bal daar. Hy tref die bal. Weer hy steek kind. Hy's tussen deur die mikke. 2 punte wat bygevoeg word. Daardeur Kyle Telte. Affies wat die bal soek, Skuman, hy gee die bal na Leopold, geduik deur Routenbach, goed gedoen daardeur die slot van Diamantveld, weer Skuman, van Duyk na Pienaar, hy soek vir Marits, lang aan, gee daar na Smit, en is Smit met 'n verspot maklike 3. Al die verdediging van Diamantveld wat ingesuig word deur die Greef wat spel gaan hervat. Hy skop die bal daar na die oorkant. Dit lyk soos Hatting wat die bal daar in. Goeie verdediging weer eens aan die kant van Diamantveld. Skuman, Leopold. Hy maak vas, goeie duikslag uitgevoer. Deur die manne in ligblou. Nou is dit weer Skuman. Skuman, pitches. Pienaar na Groenewald. Hy val oor die lyn. Goed gedoen daar deur die heel agter. Hy is 'n meter kort van die doellyn. Maar hy strek met die bal in sy arm en hy plaas die bal op die lyn neer.
5 punte wat bygevoeg word het tot die tellbord. So ook die eerste punt. Pinaar tref die bal goed. 2 punte wat hy bygevoeg tot die tellbord. Telling wat nou aanskuif na 33-10 in die guns van. Dit lyk soos Egan, Roo Egan. Nou is die nommer 19 wat daar losbreek, halve gaping wat hy het. Diamantveld wat hulle keer sou moet ken, hulle moet omvou. Die nommer 17 wat die bal aanslaan, Kreer. Dit is dit in Kimberley. Affies wat hierdie wedstryd vat, 33-10. Baie sterk aan albei spanne vir die res van hulle seisoen. Dis al van my kant af, Janko Steenkamp.